Goeiedag, dis vandag die 8ste Oktober. Welkom by vandag se nuusbulletin. In hierdie bulletin, die Solidariteit Navorsingsinstituut stel 'n alternatiewe gesondheidsorgstelsel bekend en die ANC sê hy het nog geen besluit geneem oor die burgemeesterskandidaat in die Tshwane Metro nie. Die Solidariteit Navorsingsinstituut het vroeër vandag 'n konsepvoorstel vir 'n verbeterde gesondheidsorgstelsel as 'n alternatief vir die regering se nasionale gesondheidsversekeringswet bekendgestel. Die SNI sê terwyl die debat voortwoed oor die NGV, het die instituut besluit om nie net teen die NGV te veg nie, maar ook om met voorstelle en oplossings van sy eie vorendag te kom. 'n Senior navorser verbonde aan die SNI, Teun Stobison, meen daar is verskeie redes waarom die NGV selfs meer skadelik aan Suid-Afrika se huidige gesondheidsorgstelsel sal wees. En hy sê in 'n voorstel vergelyk Solidariteit die huidige gesondheidsstelsel, die beplande NGV en die SNI se konsepvoorstel met mekaar. Stobison meen Suid-Afrika beskik tans oor universele gesondheidsorg waar diens en infrastruktuur erg tekortskiet. Die ANC het nog geen besluit geneem oor wie hy sal steun vir burgemeester in die Tshwane Metro nie. Die metroraad hou môre 'n spesiale raadsvergadering om 'n nuwe burgemeester te verkies na Silje Brink deur 'n motie van wantroue verwyder is. Die ANC se sekretaris-generaal Fikile Mbalula sê die party is steeds besig om met alle partye te vergader oor 'n moontlike samewerking in die metro. Hy sê egter daar is nog geen ooreenkoms nie en dat daar eers teen later vanaand of dalk môre 'n moontlike ooreenkoms aangekondig sal word. Mbalula het bygevoeg dat die DA se posisie dat Brink moet terugkeer as burgemeester nie vir die ANC aanvaarbaar is nie. Die aantal gevangenes wat lewenslange tronkstraf uitdien het die afgelope 3 dekades met rasseskrede toegeneem. Dit blyk uit die jaarverslag van die regterlike inspektoraat van korrektiewe dienste vir die 2023-24 geldjaar wat in die parlement ter tafel gelê is. Volgens die verslag was daar aan die einde van Maart vanjaar 18.795 lewenslange gevangenes in die tronk teenoor die 518 wat in 1996 aangehou is. In 2016 het die getal op 12.800 gestaan. Volgens die verslag dui die toename nie net op die toename van geweldsmisdrywe gedurende hierdie tydperk nie, maar ook op die invloed van minimum vonnisopleggingsregulasies op die algehele groei van Suid-Afrika se gevangene bevolking. AfriForum sê die Gautengse premier Panyaza Lesufi is na bewering 'n kernfiguur in 'n grootskaalse toesmeerveldtog van ongebreidelde korrupsie, geldwasery en bedrog. Volgens die burgerregteorganisasie is honderde miljoen rand wat aan die provinsiale departement van maatskaplike ontwikkeling toegewys is om aan maatskappye sonder winsoogmerk toe te ken hierby betrokke. In 'n verklaring sê AfriForum se privaat vervolgingseenheid dat hy deur 'n vluitjieblaser genader is om die betrokke amptenare en ander individue strafregtelik aanspreeklik te hou vir hierdie optrede wat al vir byna 'n dekade aan die gang is. Die privaat vervolgingseenheid sê hy het talle forensiese verslae onder oë gehad oor die toewysing van fondse aan nie-regeringsorganisasies vir die implementering van voedselbank, skooluniform en waardigheidspakkie programme. Dis aan die einde van vandag se nuusbulletin. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Onthou, ons is môre weer terug met nog 'n nuusbulletin. Jy kan ons ook gaan volg op al ons sosiale media kanale om op hoogte te bly oor die jongste nuus. Van my kant af, totsiens.